Goeienaand al die mooi mense. Vanaand lees ons Spreuke 11. Die Here haat 'n skaal wat nie reg weeg nie. 'n Akkurate lesing dra sy goedkeuring weg. Verwaandheid bring vernedering, nederigheid bring wysheid. Die opregtheid van 'n eerlike mens wys vir hulle die koers. Die valsheid van 'n onbetroubare mens bring hulle ondergang. Rykdom gaan niks help op die dag van oordeel nie. Om reg te lewe sal jou red van die dood. Die gehoorsaamheid van die opregte maak sy pad gelyk. Die goddelose sal deur sy goddeloosheid in mekaar stort. Die betroubaarheid van 'n eerlike mens sal hulle red. Onbetroubare mense se eie gierigheid sal hulle inhaal. 'n Slegte mens gaan dood saam met alles wat hy begeer het. Sy verwagtings was net op sy eie mag gebou. God bevry die regverdige uit sy nood. Hy laat die goddelose in daardie nood verval. Goddeloses vernietig mense met hulle woorde. Die wat reg lewe word deur hulle kennis gered. 'n Stad juig oor die voorspoed van die regverdiges. Dit jubel as goddelose mense se te gronde gaan. As opregte mense 'n stad prys, bring dit voorspoed vir die stad. Die woorde van goddeloses laat dit agteruit gaan. Om neerhalend van ander te praat, getuig van dwaasheid. 'n Verstandige mens sal eerder stil bly. 'n Geskinne lap geheime uit, betroubare mense bewaar geheime. Sonder goeie leiding stort 'n volk in duie. Dit is veilig om baie raadgewers te hê. Dit is gevaarlik om vir 'n vreemdeling borg te staan. Dit is veiliger om daarvoor nee te sê. 'n Deegsame vrou verdien agting. Gewelddadiges jaag na rykdom. 'n Mens wat vrygewig is, baat self daarby. 'n Wrede mens vernietig homself. Goddelose word skynbaar gou ryk, maar dit hou nie. Die regverdige sal 'n beloning kry wat vir altyd hou. Lewe wag vir hulle wat regverdig is. Die dood wag vir hulle wat agter kwaad aan is.